Hartlike goeiemôre, liewe vriende in ons Here Jesus Christus. In hierdie nuwe dag wat ons uit die hand van die Here ontvang, is dit ons voorreg om te kan stil word rondom sy woord. Mag sy Heilige Gees ons vanmôre toerus en opbou in die geloof. Ek is Dominee Adrian Swart. Kom ons gaan vanmôre saam lees Johannes 15 vers 9 tot 11. Jesus is aan die woord. Soos die Vader my liefhet, het ek julle ook lief. Julle moet in my liefde bly. As julle my opdragte uitvoer, sal julle in my liefde bly, net soos ek die opdragte van my Vader uitvoer en in sy liefde bly. Dit sê ek vir julle, sodat my blydskap in julle kan wees en julle blydskap volkome kan wees. Ons Hemelse Vader het sy liefde aan ons kom bewys deur sy Seun Jesus Christus na hierdie wêreld toe te stuur vir sondaar mense. Ons Hemelse Vader kon nie toesien dat sonde ons lewe verwoes nie. Hy het ons werklik lief. Daarom het hy sy Seun gestuur om in ons plek die straf op die sonde te dra en om versoening met hom te bewerk. Jesus kom in ons teks van vanmôre en sê, soos die Vader hom liefhet, het hy ons ook lief. Ja, Jesus Christus het die hoogste offer betaal aan die kruis, sodat ek en jy gered kan word, vergifnis kan ontvang en werklik kan lewe. En dit was 'n daad van liefde. God se hele wese is deur liefde gekenmerk. En hy openbaar daardie liefde deur sy Seun aan ons. En Jesus wil hê dat elkeen wat in hom glo, ook vol liefde elke dag moet lewe. Hy sê dat hy vir ons hierdie liefde gee sodat ons blydskap volkome kan wees en ons alles wat wonderlik is en mooi is in hierdie lewe kan beleef en kan ervaar. Hoe lyk dit in jou lewe, my liewe broeder en suster? Deel ek en jy die liefde van God, die liefde van Jesus met alle mense van die wêreld? Straal hulle dit uit? As ek en jy God se opdragte uitvoer, dan bly ons in sy liefde. Want dit is vir ons 'n voorreg om uit liefde en uit dankbaarheid hierdie wil van God na te kom. Wys vir die wêreld wie God is. Deel God se liefde met almal. Maar wees ook dankbaar teenoor die Here dat hy jou in liefde raak gesien het. En kom ek en jy reik uit na mekaar en lewe vir die Here in liefde, ook in hierdie mooi dag wat voorlê. Kom ons bid saam. Dierbare Here, ons buig in aanbidding voor U neer in hierdie nuwe dag. En ons prys U, want U is ons God en Koning. Baie dankie dat Jesus Christus sy liefde aan ons kom openbaar het en ook U liefde aan ons kom bekend maak het. Here, dit het ons lewe verander. Help ons om U liefde ook uit te dra in hierdie wêreld. Baie dankie vir hierdie nuwe dag wat U vir ons gee uit genade. Laat dit vir ons 'n geseënde dag wees. Lei vir ons vandag op ons lewenspad. Gee vir ons wysheid en insig om die regte dinge ook vandag te doen. En baie dankie, Here, dat ons U liefde in ons lewe kan beleef ook in hierdie mooi dag. Ons vra dit, nie omdat ons dit verdien nie, maar in die naam van Jesus Christus ons Here. Amen. Baie dankie, vriende, 'n geseënde dag vir u.